Hallo maats. Hallo julle. Wil jy nie 'n bietjie sê wie is jy nie? My naam is Friedel. Hallo Friedel. My naam is Oom Christo. Ons is bly ons kan weer bietjie by julle kuier. Ja, dis lekker, né? Ja, dis baie lekker. Friedel, maar jy sê jy wil eendag groot wees. Ja, ek wil baie groot wees. Baie. Hoekom wil jy groot wees? Anders oulik as 'n mens groot is. Veral as mense dink dat jy oulik is. Ja, dit is nogal so nê. So dis wat jy eintlik bedoel by groot wees nê. Wat? Jy wil nie eintlik lank of so wees nie. Nee. Jy wil eintlik bekend wees. Ja. Ek wil bekend wees. As hulle my sien dat hulle sê, daar's Friedel, die groote. Ja. En hoe gaan jy dit regkry? Oh, ek wil net wonderlike dinge kan doen. Wil jy wonderlike dinge kan doen? Ja. My naam is eintlik Petrus gewees het. Petrus. Ja, want hy het vreeslike mooi goeders gedoen. Ja, wat goeders het hy gedoen? Oh, hy het fantastiese goed gedoen. Praat jy van dit wat daar in Matteus 14 staan? Ja, veral daai ene, dit was 'n groot ene gewees. Maar ons moet eers vir die maas vertel wat daar in Matteus 14 staan. Ja, kom ons vertel hulle toe. Nou maas, dit wat daar staan is 'n baie groot ding wat gebeur het. Ja, maar hulle was bietjie bang gewees, hoor. Was hulle bietjie bang? Ja, Wie's hulle? Dis die disippels. Ja. So toe hulle nou daar klaar geëet het, maas, onthou jy hulle daar geëet het so klomp mense van vyf broodjies en Twee vissies. Ja, en twee vissies. Het hulle mos nou klomp mense kos gegee. Ja, hulle het lekker geëet en toe daar 12 mandjies kos oorgebly. Ja, dis reg, 12 mandjies kos het oorgebly. En wat gebeur toe, Friedel? Wat toe gebeur, nee, is Jesus sê hulle moet so lank op die boot klim. So hulle moet so lank op die boot klim, né? Nee? Ja, en so lank aan die ander kant toe gaan. Wat aan die ander kant? Ander kant die see dan. O, okay, so hulle moes so toe gegaan het, né? Nee? Ja, En waar het Jesus toe gebly? Hy het so bietjie gaan rus en bid. Hy het gaan rus en bid. Ja, daar op 'n berg. Alleen. Ja, stuk siel alleen. En die disippels? Hulle het nou na daardie bootjie gegaan en begin seil. Maar die wind het rof geraak, hoor. Het die wind rof geraak. Ja, daai rof. Hoe rof? O, die see het sommer so op en af en op en af en op en af gegaan. Ja, so dit hulle moes baie bang gewees het. Maar dis nie al wat vir hulle bang was nie. Waarvoor was hulle nog bang? Toe dit so oggend raak, nee. Ja, so oggend so skemer raak. Ja, toe sien hulle iemand loop op die water. Iemand loop op die water. Ja, hulle het gedink is 'n spook. Ja, en toe? Toe skree hulle. Ja, ja, ja. Ja, en wat gebeur toe? Toe sê Jesus, want dis hy wat daar geloop het. Ja, wat sê Jesus toe? Hy sê, moenie bekommerd wees nie, dit is ek. So Jesus loop toe op die see, hy loop daar op die water na hulle toe. Ja, dit moes kwaai wees. Ja, en toe wat gebeur toe? Toe sê Petrus, ek glo nie dis u nie. Sê ek moet op die water loop. Dan sal ek glo dis u. En wat sê Jesus toe? Hy sê, kom. Ja, en wat doen Petrus toe? Toe klim hy af. Ja, toe klim hy af en toe loop hy 'n hele eind. Dit op die water. Dit moes kwaai gewees het. Huh, dis hoekom ek Petrus wil wees. So jy wil Petrus wees om sulke groot goeders te kan doen soos op die water loop. Ja, dink net na, so lekker is dit. As jy net so op die water kan loop, nee. Ja, ek dink dis 'n groot ding, né? Maar weet jy wat, né? Nee, wat? Petrus het toe gesink. Ja, los daai deeltjie uit, hoor. Nee, ons kan nie daai deeltjie uitlos nie, maats. Petrus kyk toe rond en hy sien die wind waai baie kwaai en toe begin hy bekommerd raak en toe sink hy in die water in. Ja, toe sink hy, die arme man. En toe help Jesus hom daar uit, né? Ja. Maar weet jy wat is 'n baie groter ding, Friedel? Nee, wat's groter as loop op die water, hè? Om daar binne in daai bootjie te wees en die wind te kwaai. Ja. Ja, dit maak 'n mens klaar ding, nee. Ja, En dan vir Jesus daar te sien en hom te hoor. Te hoor as hy sê, dis ek, moenie bekommer nie. Ja, en dan op die boot te bly, want jy weet dit is Jesus. Dis groter, ja. Maar dit lyk nie oulik nie. Mens lyk baie ouliker as jy op die water loop. Ja, mens lyk baie ouliker. Maar die groter geloof is om in die bootjie te bly. Maat, kan jy dit dink, né? Nee? Terwyl die storm daar is, bly op die bootjie, want jy weet Jesus is besig in die storm. Hæ? Ja, dis groter geloof as om daar op die water te loop. Ja, dis baie groter. En maats, dis wat ons eintlik moet doen. Ons moet nie op die water wil loop en groot dinge wil doen nie. Ons moet eintlik net die Here vertrou dat hy groot genoeg is om alles te kan hanteer en dat hy op die water kan loop. Ons hoef nie daar te loop nie, want Jesus loop daar. So ek gaan nie op die water loop nie, né? Nee, jy gaan glad nie op die water loop nie, want dit is nie nodig nie, Jesus kan. Ai. So ek kan hom net vertrou, né? Ja, jy kan hom maar net vertrou. Dis groter geloof. Ja. Ek vertrou die Here sonder om op die water te loop. Ja, jy's reg. So dis wat ons moet doen, maats. Ons moet die Here vertrou sonder om op die water te loop. So kom ons sê vir die Here dat ons hom vertrou. Ja, kom ons dit toe. Here Jesus, dis groot dinge om op die water te loop soos Petrus. Maar ons weet dat eintlik die groter ding is om U te vertrou. Net te weet U is hier by ons en eintlik maar niks te doen nie. Net U te vertrou, want Here, ons weet U kan alles doen. U kan al ons probleme ook hanteer, ja, al die storms en die winde. U kan dit alles hanteer. Ons vertrou U sonder om op die water te loop. Amen. Amen. Ja, Friedel, so groet die maats. Dat julle moenie op die water loop nie. Vertrou die Here. Ja. Bye bye, maats.